Hallo aan al die witrifuurders. Ek wil daarom net gou-gou weer vir jou 'n bietjie terugvoer gee oor ons tweede week hierso in die FSA. Sedert ons laas gepraat het of sedert ek laas vir jou terugvoer gegee het, was ons al weer by Saddleback gemeente. Saddleback gemeente is natuurlik die gemeente van Rick Warren, baie bekend vir hulle omgegroep bediening en hoe hulle dit al verfyn het. So ek het baie daar geleer oor omgegroepe, maar ons het ook wat nogal vir my treffend was, gekyk na hoe hulle die vyf reëse wat hulle geïdentifiseer het in hulle omgewing, goeie soos armoede en leierskap wat verknog is aan selfgerigtheid, ne? Hoe hulle hierdie vyf reëse in hulle gemeenskap probeer beïnvloed op 'n positiewe manier. En dit was vir my baie bemoedigend geweest. Na Saddleback gemeente het ons ook al 'n draai by Shepherd's Grove gemaak. Nou Shepherd's Grove is die voormalige Crystal Cathedral gemeente, reusagtige gemeente, mooi geboue gehad, en toe trek alles skeef en daar kom 'n klomp infighting en bekleierery en klomp probleme op leierskapsvlak, en toe loop haar hele bediening bankrot. En Shepherd's Grove was baie broos en eerlik met ons oor wat gebeur het en hoe wat is al die lesse wat ons ook kan leer uit hulle foute wat hulle gemaak het. Was 'n besonderse eerlike en eerlike sessie wat my baie aangeraak het, baie gedink het hoe bevoorreg ek is om in 'n span te werk met my kollegas. Net hoe bevoorrege ou is om in die gemeente te staan waarin ons staan. Na Shepherd's Grove se besoek was ons ook na Lake Avenue gemeente toe. Nou Lake Avenue het my verskriklik baie aan Witrivier laat dink. Dit is 'n ouer gemeente binne 'n gemeenskap, maar wat gerit reg gekry het om haarself die heeltyd te herontwerp binne in hierdie gemeenskap. So al is sy 'n ou gemeente, dit is al oor 100 jaar in die gemeenskap, is dit 'n jong, energieke gehoor en kry hierdie gemeente dit net reg om uiters relevant te wees in haarie gemeenskap. En miskien is een van die goed wat my daar uitgestaan het, hoe hulle in 'n gesonde spanverhoudinge handhaaf binne in hulle span en ook binne in hulle gemeente. So hoe hulle konflik sal bestuur en in 'n sekere sin dit baie te doen met hoe hulle 'n sekere stel DNA waardes vir hulle self gaan identifiseer het en dit toe en alles wat hulle teekom beoordeel hulle en hanteer hulle aan die hand van hierdie DNA waardes. En ek het regtig gedink dit is een van die goeters waarmee ek dadelik kan begin as ons terugkom. Sal ek baie graag wil begin praat met die dagbestuur en met die kerkraad oor dit, want ek dink dit kan ons ook sommer baie help in ons gemeente. Na Lake Avenue gemeente was ons by Fuller Theological Seminary en dit was 'n wonderlike ervaring vir my gewees om daar in hulle biblioteek te kan sit en daar in hulle boekwinkel te kan loop. Ek staan op 24 boeke wat ek saam terugsleep Suid-Afrika toe, so my tas is so swaar, maar in elk geval, boeke is mos maar my swak plek in die lewe. So, maar ons het 'n interessante sessie met Dr. Ryan Bolger gehad oor leierskap, hoe lyk leierskap. Ons het ook 'n verskriklik interessante sessie met Dr. Maklo Branson gehad. Nou die kerkraad sal onthou, ons het so ruk terug gepraat oor evaluering in ons gemeente en dit is ietsie wat vroeg in 2017 afskop. In daardie sessies het ons gepraat oor positive inquiry en toe ek hier in Fuller aankom, vind ek Dr. Maklo Branson en hy werk op positive inquiry en hoe om dit in die kerkwêreld te kan gebruik. So jy kan dink vir my was dit, ek het sommer my ore so gespits, ek sou graag wil met die kerkraad wil praat ook oor wat ek by hom geleer het en ek bring 'n boek ook saam terug van hom. So daarna het ons gepraat met Dr. Steven Agiew van oor jeugbediening vrede
vreselik interessant gewees, wonderlike energieke persoon, en som ook gepraat oor hoe Fuller Seminarie se navorsing lyk oor jeugbediening op die oomblik. Daar het pas 'n boek verskyn oor Growing Young, waar hulle 6 kernwaardes gee van hoe jeugbediening besig is om te skuif en wat is die belangrikste tendense wat ons daarin kan raak sien. So dit was net so interessant gewees. Dan na Fuller was ons na die middestad van Los Angeles toe na 'n splinternuwe kerkplant wat plaasgevind het, New City Church, en Kevin Ha is die leraar daar, en hy het met ons gepraat. Nou ek het voor die tyd in my voorbereiding baie opgelees oor hierdie gemeente, en ek was verlief op dit wat ek gesien het, en dit het my regtig soveel moed gegee, hoe hierdie splinternuwe kerkplant sonder een enkele gebou kerk kan wees, en regtig met die gemeenskap en kan engage daar binne in die middestad van Los Angeles, en wat hulle alles doen om prostitusie te verlig, en mense wat sonder huise is, hoe om vir hulle inkomste te gee, en net hulle hele bedieningsfilosofie. So Kevin Ha se teologie staan my aan, sy menswees staan aan, sy die eenvoud van hulle bediening staan my aan. Dit was vir my verskriklik lekker om hom in lewende lywe te ontmoet. Na New City was ons ook, ek wil amper sê, die ander kant van die pendulum na Preston Wood gemeente, wat een van die top 10 makro gemeentes in die VSA is, en dit was interessant, dit is massief groot, maar dit, iets wat my meer aangestaan het, was Chase Oaks gemeente. Chase Oaks gemeente is 'n wonderlike gemeente wat intentioneel besluit het hoe hulle bedieninge kan sny om dit eenvoudiger te maak. Wat gesê het, maar ons wil nie hê mense moet die hele tyd kerk toe kom en hierso betrokke wees nie. Ons wil mense kan nie besig hou met bedieninge en programme en nie. Ons wil hulle kan op 'n manier kan toerus sodat hulle soccer coaches kan wees in hulle konteks nou, of voetbal coaches kan wees, of 'n ma of 'n pa kan wees, of in 'n werksplek kan staan. So baie missionaal gerigtheid wat hulle is, en hulle moes intentioneel aan hulle bedieninge gesny het om dit te kan vermag. So my baie baie laat dink hoe ons ook kan soos 'n spiespunt kan wees in ons bediening, en intentioneel kan werk rondom dit. Chase Oaks het soveel wonderlike stimulerende gedagtes wat hulle losmaak. Dit was wonderlik ook om te sien wat hulle in hulle gesinsbediening doen. Dit is een van die gemeentes wat glad nie na gesinsbediening kyk as 'n sambreel term, en dan hak tienerbediening daaraan, en dan hak kinderbediening daaraan, en so. Vir hulle beteken gesinsbediening werklik 'n geïntegreerde bediening, en dit was vir my verskriklik lekker om te sien wat hulle doen om generasies met mekaar te laat bind, en baie van dit wat die Heilige Gees in ons harte doen daar in Witrivier, sien ek, doen hy alreeds ook in Chase Oaks gemeente, en toevallig ook in Lake Avenue gemeente, waarvan ek nou gepraat het, wat my ook baie laat dink het aan Witrivier. So dis baie interessant om te sien hoe die Heilige Gees beweeg reg oor die wêreld heen, en dieselfde temas en tendense wat 'n mens op 'n klomp plekke kan raak sien, en dit help my baie, dit bevestig ook vir my dat ons beslis op die regte pad is, en dat ons die Here se stem reg hoor, omdat ek dieselfde tendense sien by ander broers en susters reg oor die wêreld. Andersins gaan dit goed hierso. Ons is vandag in New York, maar ek het net gou-gou so 'n vinnige tydjie afgeknyp, daarom net om gou-gou vir jou terugvoer te gee. Dis koud hierso in New York. Ek mis nog steeds, en juis nou ook die laafveld. Ek hoor dit reën daarom, so ek is so verlig en so dankbaar teenoor Here. Ek vertrou dat wanneer ek terugkom, gaan ek die laafveld groen sien. Dit het my so gepla, so ek is baie verlig om te hoor dit reën. En ek mis ook sommer net my mense, mis my gemeente.
voel uiters bevoorreg om 'n leraar te kan wees in hierdie wonderlike gemeente van Witrivier. Dankie.